So die vraag is, hoekom hou ek so baie van headshots? Wanneer mense inkom gewoonlik en hulle kom sit hierso, dan kan jy vrees op hulle gesigte sien, jy kan bangheid sien, hulle wil nie daar wees nie. Iemand het gesê hulle moet daar wees en die maatskappy het hulle gedwing om daar te wees en hulle moet dit doen. So ek moet bietjie werk aan die beligting, ek moet werk met hulle met uitdrukkings, met posing, met al daai tipe goeters. En wanneer ons dan 'n hopelike amazing shot kry en hulle kom kyk agter op die kamera, hulle sal kyk en hulle sal net wees soos nee, hulle wil net sien en dat hulle net vinnig kyk om te sien of dit reg is en ewe skielik, hey, ek lyk eintlik goed en ek lyk amazing. Die uitdrukking wat hulle op hulle gesigte het, is wat dit vir my die moeite werd maak. Want weet jy, jy het ingekom, is 'n bietjie van 'n grompot en jy stap uit en jy voel amazing oor jouself.